In hierdie video gaan ons kyk na die bewys van die derde Euklidiese meetkunde stelling. So wat ek hier wil bewys is dat eerstens is dit vir my gegee dat oor die middelpunt is punte A, B, C en D lê op die omtrek van hierdie sirkel. So die vraag gaan wees dat ek moet bewys dat die som van A en C 180 grade is en die som van B en C 180 grade is. En wanneer dit die geval is, sal ek na die bewys van hierdie stelling kan aflei dat A, B, C, D 'n koordevierhoek is, omdat dit 'n eienskap is van 'n koordevierhoek dat die som van die teenoorstaande hoeke saam 180 grade moet wees. Ek gaan eerstens weer begin deur 'n konstruksie en ek verbind my middelpunt met enige paar van my teenoorstaande hoeke. So ek gaan gaan en O verbind met A en sy teenoorstaande hoek is dan C, so ek verbind ook met vir O met C. En daar het ek dan nou twee radiusse vir myself getrek en ek het hoek O dan nou verdeel in twee hoeke. Die middelpuntshoek word dan verdeel in O1 en O2. So as ons nou hierso begin deur na hierdie stelling te kyk, dan weet ons dat hoek O1, wat ook al hy gaan wees, die middelpuntshoek, twee keer so groot is soos die omtrekshoek. So weer eens kan ek werk in terme van veranderlikes. Die middelpuntshoek wat gevorm word van A en C af, wat ook al hy is twee keer so groot soos die omtrekshoek. So ek sal sê hy is twee keer so groot soos hoek D. Omdat die middelpuntshoek by O1 gevorm word van A en C af en A en C vorm ook 'n hoek by die omtrek. Volgende sal ek sê dat hoek O2 weer eens ook middelpuntshoek omtrekshoek stelling wat sê daardie hoek sal twee keer so groot wees soos daardie hoek. Die middelpuntshoek is twee keer so groot soos hierdie omtrekshoek. Maar ons weet dat hoek O1 en 2 saam deur reduksie toe te pas, weet ons dat hoek O1 en 2 saam dan mos gelyk gaan wees aan 2 keer hoek D plus 2 keer hoek B. Deur normale reduksie wiskundige berekeninge hier neer te skryf. So as ek verder rediseer, weet ek dat hoek O1 en 2 gelyk is aan 2 keer. Ek kan faktoriseer en 'n 2 uithaal hoek D plus hoek B. Maar hoek O1 en 2 saam is saam 160 grade as gevolg van hoeke om 'n punt. So daarom, omdat hoek O1 en 2 160 saam is, is dit mos waar dat 2 keer hoek D plus hoek B ook gelyk moet wees aan 360 grade. En deur dit nou neer te skryf, kan ek hoek D plus hoek B, die som van daardie twee hoeke, die onderwerp van hierdie vergelyking maak, deur 360 grade te gaan deel met 2. En daar het ek nou bewys dat hoek D plus hoek B gelyk is aan 180 grade, wat die tweede deel van hierdie bewys is, en dan het ek een paar teenoorstaande hoeke wat al supplementêr is. Maar omdat ek 'n vierhoek hier vorm, weet ek dat as hierdie twee teenoorstaande hoeke supplementêr is, kan dit nie anders dat A en C ook supplementêr moet wees nie, omdat die som van al vier binnehoeke 360 grade moet wees. So ek kan nou aflei dat hoek A en hoek C ook 180 grade saam moet wees, omdat ek werk met die som van die binnehoeke van 'n vierhoek.